Hallo julle en baie welkom by vandag se oggendoordenking. Dis vandag donderdag en ons staan vir die vierde dag stil by Exodus 34 waar ons vir mekaar sê wie is God? Want in Exodus 34 sê God vir die volk, vir Israel, wie hy is. Wie is hierdie God wat hulle aanbid? Kom ons lees dit vandag vir die vierde keer saam. Die Here, 'n barmhartige en 'n genadige God. Geduldig, oorvloedig in troue liefde en waarheid. Ons het nou al gesels oor barmhartig en genadig en geduldig en vandag gaan ons stilstaan by oorvloedig in troue liefde. Nou ons begin nog elke dag van hierdie week met die Hebreeuwse woord. Dit is so kort gedeelte, maar daar is so baie om te sê omdat ons taal en ons vertalings baie keer nie heeltemal omskryf wat die Hebreeus vir die antieke mense sou gesê het nie. Nou die Hebreeuse woord vir troue liefde is die van geset. En dis 'n woord wat baie moeilik vertaal word, want daar word in die Hebreeus onder andere drie betekenisse aan hierdie woord gekoppel. Dit is liefde, soos wat ons dit ken, oorvloedigheid, maar ook toewyding. Hierdie woord is gebruik in al drie van hierdie kontekste, liefde, oorvloedigheid en toewyding. Ons kry onder andere in Rut se verhaal met hierdie woord te doen. Julle sal onthou dat in Rut se verhaal sterf Naomi se man en dan sê sy haar skoondogters moet teruggaan na hulle huise toe. Na hulle ouer huise toe en Rut sê dan sy gaan waar Naomi gaan. Haar God is Naomi se God en Naomi se God is haar God. So kry ons dan in hierdie gedeelte te doen met geset, met Rut se troue liefde, en dit werk nie op verdienste nie. Rut is nie loyaal teenoor Naomi omdat sy dit verdien nie, maar omdat dit is wie Rut is. Dit kom uit haar wese, haar mens wees. Dit is 'n stukkie van wat hierdie troue liefde in die antieke wêreld beteken het. Dink maar weer aan die beloftes wat God vir Abraham gemaak het oor 'n nageslag. En hoe God weer en weer hierdie beloftes hernie, selfs wanneer Abraham en sy mense en sy nageslag teen God kies, dan besluit God om steeds getrou te bly, om nog steeds hulle God te bly. Weereens niks met verdienste te doen nie. Ons lees dat troue liefde, geset, liefde, oorvloed en toewyding niks met verdienste te doen het nie. Juist die teenoorgestelde, dit gebeur ongeag. Mag jy vandag besluit dat ons God mens geword het. En dit is ondenkbaar. Mens geword het vir mense wat dit nie verdien nie. Vir my en vir jou wat vandag net kan dankie sê. Selfs al is die wêreld in chaos, kan ons vir Here dankie sê, want ons beleef elke dag nog sy troue liefde. Kom ons bid saam. Here, mag ons daar waar ons gaan vandag u troue liefde beleef en ervaar en ondervind. Here, mag ons ook gereedskap wees in u hande sodat ons hierdie liefde na die mense rondom ons sal laat oorvloei. Here, waar ons vandag liefde nodig het, maak ons bewus van u teenwoordigheid. In u naam alleen. Amen.